Soos sê die Here, ek is die Here, omdat ek getrou is aan my verbond, het ek jou geroep. Ek hou jou vas. Ek beskerm jou. Gemeente genade, barmhartigheid en vrede van God die Vader, Christus Jesus ons Here, deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Amen. Gemeente, sing Gesang 168 in die liedboek, strofe 1, 2 en 3, dis die ou Gesang 183, strofe 1, 2 en 3. Heilige Jesus, Heer van die Here, U is verhoog tot die hemeltroon. Ons bring U ere, Christus die Here, met heiligheid is U gekroon. Gesang 168, strofe 1, 2 en 3 in die liedboek, ou Gesang 183, strofe 1, 2 en 3. Sy vrou begeer nie, ook nie 'n slaaf of slavin, 'n bees of 'n donkie,
of enig iets anders wat aan hom behoort nie. Aangesien ons nou weer op nie, ons sonde en ellende in die wet erken het, laat ons skuld bely met die sing van gesang 245, is die ou gesang 230, strofe 2 en 3.
vers 4 tot en met vers 10. Dan ook uit Galasiërs 1 vanaf vers 1 tot 5. Jeremia hoofdstuk 1 vanaf vers 4. Galasiërs 1 vanaf vers 1. Kom ons lees saam met die woord van God. Jeremia hoofdstuk 1 vanaf vers 4. Die woord van die Here het tot my gekom. Voordat ek jou in die moederskoot gevorm het, het ek jou geken. Voordat jy gebore is, het ek jou aan my gewy en jou as profeet vir die nasies aangestel. Ag Here my God, het ek geantwoord, ek kan nie goed praat nie, ek is nog te jong. Toe sê die Here vir my, jy moet nie sê ek is te jong nie, jy moet gaan na wie toe ek jou ook al stuur, en alles wat ek jou beveel om te sê, moet jy sê. Moet nie vir hulle bang wees nie, want ek is by jou, ek sal jou red. Dit is wat die Here gesê het. Hy het sy hand uitgesteek, my mond aangeraak en vir my gesê, ek het nou my woorde in jou mond gelê. Kyk, ek stel jou vandag aan oor nasies en oor koninkryke, om af te breek en uit te roei, om te vernietig en plat te slaan, te bou en te vestig. Dan lees ons saam uit Galasiërs 1 vanaf vers 1 tot 5, van Paulus, a apostel, en van al die broers wat by my is. Dat ek a apostel is, dank het nie aan mense nie. Ek is ook nie dier een mens aangestel nie, maar dier Jesus Christus en dier God die Vader, wat om my die dood opgewek het. Aan die gemeentes in Galasië, genade en vrede vir julle van God ons Vader en die Here Jesus Christus, wat homself vir ons sondes gegee het, om ons te verlos uit hierdie goddelose wereld, en so die wil van God, ons Vader, te volbring. Aan God kom die heerlikheid toe, tot in alle eeuwigheid. Amen. Hier eindig ons skriflese, die kind van God is, luister na die woord van God. Geliefdes, kom ons bid saam. Ons almagtige God en Hemelse Vader, U is die troue God, skepper van hemel en aarde. U is almagtig, ewig en onveranderlik. Wat 'n voorreg is dit nie, Here, om ons as nietige mense kinders te kan noem van die almagtige God. Ons dankie, Here, dat ons elke dag uit U hand uit kan leef. Ons dankie vir die voorreg om aan U te kan behoort en te kan weet dat U nooit die werke van die hande laat vaar nie. Troue Heer, waar ons vanoggend as gemeente by mekaar is, wil ons bid en vra dat U self U woord vir ons sal oopmaak, dat U deur U woord tot ons harte sal spreek en dat ons nie anders kan as om ons lewens volgens U woord te rig nie. Daarom bid ons, Here, spreek dan, want U kinders luister. Dit bid ons in Christus naam. Amen. Gemeente, voor die prediking sing ons gesang 308, dis die ou gesang 190. Gesang 308, die ou gesang 190. Ons sing daarvan die eerste, die derde en die vyfde strofe. Neem my lewe, laat dit Heer, U gewy wees meer en meer. Laat my hart gedurig juig en van dankbaarheid getuig. Gesang 308, dis die ou gesang 190, die eerste, die derde en die vyfde strofe.
te midde van 'n wêreldwye pandemie sit ons hier. Waarom is kerk vir ons belangrik? Waarom is dit ononderhandelbaar? Ons het die afgelope 18 maande verskeie kere beleef dat die regering van die dag kerke beveel om hulle deure te sluit. En dit ontstel ons. Dit grief jou tot in jou siel. Hoekom is ons in 'n gemeente? Hoekom raak 'n mens hier betrokke? Vroeër jare weet ons, kon 'n mens nie aansoek doen vir werk as jy nie 'n getuigskrif van jou predikant gehad het nie. Maar in die tyd waarin ons leef, is dit amper vreemd as iemand 'n getuigskrif inhandig. Hoekom sal mense in die tyd waarin ons leef nog enigszins bemoeienis maak met kerk? Wat sal u antwoord wees? In ons geleese gedeeltes vanoggend hoor ons van Paulus en Jeremia wat in opdrag van God en Christus hulle lewens op 'n sekere manier aan die diens van die Here gewy het. Wanneer ons na die Bybel gaan kyk, sien ons dat wanneer mense 'n opdrag van God ontvang, dan is dit vir party maklik, soos vir Samuel. Maar vir ander mense is dit 'n bietjie meer moeilik. Ons dink byvoorbeeld aan Jeremia wat allerlei verskonings het. Hy sê vir die Here, maar hy is nog te jong. En tog is die weë van die Here anders. Die Here sê vir hom dat hy hom geken het toe hy nog in die moederskoot was. En dan stuur die Here hom om te gaan spreek wat hy hom ook al beveel. Wanneer God dan die mond van die profeet aanraak, is daar geen teestribbeling verder. Dis die Heilige van Israel wat vir hom die volmag gee om te gaan praat. Jeremia staan hier voor God. Hy staan voor die Skepper van hemel en aarde. Van hom kry hy die opdrag, kry hy die volmag om te gaan profeteer. Jeremia moet besef, dit gaan nie oor hom nie. Dit gaan oor die opdrag wat hy gekry het en van wie hy dit ontvang. Aan die einde van sy lewe sien ons dat Jeremia sy hele lewe lank in diens van God gestaan het. Maar dit was nie altyd maklik nie. Hier was 'n man wat gespot is, 'n man wat mishandel is. By tye was hy glad nie gewild onder sy eie mense. En dit was nie sy skuld. Dit was omdat die mense nie na God wou luister. Nogtans het hy nie afgewyk van die pad waarop God hom geplaas het. Broers en susters, die lewenspad van Paulus het ook eers verander nadat hy Christus ontmoet het. Ons sien 'n man wat die vroeë kerk vervolg het. En dan kom hy op die pad na Damaskus voor die Here Jesus self te staan. Die Here gee daar vir hom 'n opdrag. Hy voorsien hom ook met die nodige volmag, deurdat dit Christus self is wat vir Paulus uitstuur. So kry hy die volmag om te gaan vertel van die redding en die verlossing in Christus. Geliefdes, hierdie brief aan die Galasiërs, Paulus waarskynlik geskryf terwyl hy in Efese was. Ons weet dat hy die gemeentes gestig het tydens sy tweede sendingreis en dat so 'n sendingreis nie 'n maklike of 'n gemaklike taak was. Daar was baie teenspoed op hierdie reis. En tog lees ons dat Paulus skryf dat hy binnekort weer daar wil besoek aflê. Vir ons klink dit vreemd. Want die oomblik nadat 'n gemeente gestig is, dan moet dit mos voorspoedig gaan. Hoekom moet hy weer daar verbykom? Dan lees ons dat daar allerlei probleme in die gemeente was. Ons weet nie meer in vandagse tyd wie dit was wat hierdie berig vir Paulus gebring het oor die probleme in die gemeente nie. Ons weet nie hoe dit by hom uitgekom het nie. Ons kan alleen afleidings maak uit dit wat in die Bybel geskryf staan. En dit lyk vir ons asof daar ander mense nou na Paulus by die gemeente gekom het en Paulus se werk tot nik probeer maak het. Hierdie mense het begin rond vertel dat Paulus nie 'n ware apostel is nie, want hy is nie deel van die oorspronklike 12 disippels nie.
En daarom sê hulle, dis nie nodig dat die gemeente na Paulus moet luister. Want Paulus het nie die volle waarheid weet. Daar die tyd weet ons, moes jy een van Jesus' volgelinge gewees het, jy moes self sy opstanding beleef het, om te kon kwalificeer as 'n apostel. En aan hierdie vereistes het Paulus beslis nie voldoen. Daarmee saam het hy nie baie lank gelede self die kerk van Christus vervolg nie. As gevolg hiervan moes die Galasiërs eerder hierdie prediking van Paulus verwerp het. En eerder geluister het na die volle waarheid wat hierdie nuwe predikers kon verkondig. Maar wie is die nuwe predikers? Hulle staan bekend as Judaïste. Mense wat Jode was, wat so half en half die Christelike geloof aangeneem. Die probleem is dat hulle 'n mengsel maak van die Jodendom en die Christendom. Aan die een kant verkondig hulle die evangelie van Christus, maar aan die ander kant stel hulle 'n paar voorwaardes. Hulle sê dat die Christene nog steeds die besnydenis moet onderhou. Hulle sê dat die vas en die biddag van die Joodse feeste nog steeds onderhou moet word. Ongelukkig sien ons dat baie van die lidmate vatbaar was vir hierdie prediking. Hoekom? Onthou, hulle het uit die heidendom tot die Christendom gekeer. En hierdie heidene was gewoon daaraan om iets te doen vir hulle geloof, om iets by te dra. En daarom klink dit vir hulle ook aanloklik. Daarom is dit nie so moeilik om Paulus' beeld onder hulle skare te berokken. Nogtans sien ons dat daar mense was wat getrou gebly het aan Paulus' prediking. Daarom dat die boodskap by hom uitkom. Daarom dat daar vir hom vertel word wat besig is om te gebeur in die gemeente. Ons sien dat Paulus nou in hierdie brief baie apologeties optree. Broers en susters, dit beteken nie dat Paulus 'n passiewe, 'n verskonende houding inneem nie. Nee, die apologie was in daardie tyd eintlik 'n baie voortreffelike verdedigingsmetode, wat die een wat verdedig daarop uit is om die argument te wen. Soos in die meeste van Paulus se briewe begin hy deur te sê dat hy 'n apostel is. Maar waar hy dit gewoonlik skryf asof dit die natuurlikste ding op die aarde is, val hy hier met die deur in die huis. Hy sê, hy is 'n apostel, maar nie deur mense nie. Ook nie deur die opdrag van 'n mens nie, maar deur Jesus Christus en deur God die Vader wat Christus uit die dood uit opgewek het. Wanneer Paulus dan hierdie brief op hierdie manier begin, wat eintlik 'n negatiewe manier van doen is, dan doen hy dit met baie spesifieke doel. In die ander briewe sê hy bloot dat hy 'n apostel van Christus is. Maar hier voeg hy die negatiewe by. Naamlik dat sy apostelskap nie vanweë mense of deur mense aan hom toekom nie. Hy probeer eintlik die egtheid van sy apostelskap en soveel meer die egtheid van sy prediking verseker. Wat beteken dit as Paulus sê dat hy 'n apostel is? Die Griekse woord apostolos word van die woord wegstuur afgeleë. Dit het in die Griekse wêreld gewoonlik te doen gehad met die wegstuur van mense of van dinge. Maar hier, in hierdie gedeelte, het dit nie so seer met die stuuraksie te doen. As iemand weggestuur word met 'n opdrag, dan verteenwoordig hy daardie opdrag met sy persoon. Die opdrag wat hy gaan uitvoer, het dieselfde geldigheid asof die een wat hom stuur, dit self gaan uitvoer. Met ander woorde, dit het baie meer te doen met die een wat stuur en sy bedoeling, as met die persoon wat die gestuurde is. Hierdie persoon wat gestuur word, kan ons ook noem die bevolmagtigde. Dit het baie meer te doen met die een wat agter die apostel staan. Daar kom die apostel Paulus en hy sê in ons teksvers, dat hy nie van 'n
mens of deur mense nie, maar van Christus sy apostelskap het. Ek wil sê, hy tree op in die naam van die Here Jesus Christus. En wanneer hierdie gemeentes in Galasië sy prediking verwerp, dan verwerp hulle eintlik vir Christus. Dan verwerp hulle die blye boodskap van die redding en die genade in die Here Jesus. Wat sien ons hier? In al twee hierdie geleese gedeeltes volgende, gaan dit nie oor die ambt nie, dit gaan nie oor die persoon van Paulus en Jeremia nie, dit gaan oor wie vir hulle hierdie opdracht gee. Sover het Jeremia en Paulus betref het, is hulle net besig om een dienswerk te verrig in opdracht en in volmag van God. En nou, broers en susters, is het ook so dat gelowiges nog altyd reg deur die eeuwe hierdie boodskap van redding en verlossing in Jesus Christus bly verkondig het, tot waar ons vandag kan sit. Ons het vanoggend aan die prediking aan die begin gevra, waarom is ons by mekaar? Waarom op 'n koue wintersoggend te midde van 'n pandemie? Waarom is kerk vir ons belangrik? Waarom is ons betrokke in 'n gemeente? Waarom die moeite om hier te wees en hier te wil wees? Die antwoord hierop? Want ons kan nie anders. Elkeen van u het 'n plek in die gemeente. Elkeen van u het 'n plek in die kerk van Christus. Dis die Here Jesus wat ons self roep. Dis hy wat ons ken terwyl ons nog in die moederskoot is. Dis hy wat elke liewe een van ons 'n plek gee hier in sy gemeente, maar ook in sy kerk. En die opdrag om hier te wees, om hier te wil wees, is 'n opdrag van Christus self. Hoe kan die mense dan byre? Hoe kan ons dan allerlei verskonings hê? Hoe kan ons dan nog knus en warm in ons huise sit, wanneer ons Christus se stem hoor? Geliefdes, ons is nie noodwendig allemaal geroep om leiding te neem in 'n gemeente. Sê dit dan dat ons gefaal het, dat ons nutteloos is vir die geloof en vir die kerk? Beslis nie. Ons is nog steeds kosbaar vir God. En dis waarom ons vanoggend hier by mekaar kom. Ons kom hier saam om te bid, te sing, om te luister, saam met ons medebroers en ons medesusters in die geloof, want ons weet dat ons die woord van God en die werking van die Heilige Gees elke oomblik van elke dag in ons lewens nodig het. Geliefdes, vanoggend is ook ons voorbereidingsdiens. Deel te kan hê aan die nagmaal is 'n voorreg, nie 'n reg nie. 'N voorreg. Dis 'n ernstige saak. En wanneer ons dan vanoggend ook die roepstem van Christus hoor, om as gelowige kinders van God hier aan die tafel te kan kom aansit, dan moet die mens ook in die geloof daarop handel. Blyk ons lewens. Is ons nog steeds toegewy, ernstig besig met die dinge van die geloof? Of volhard ons in ons sonde? Is geloof vir ons maar net 'n bysaak? 'N tipe versekering wat ons uitgeneem het net in geval ons dalk die dag te sterwe kom? Of is geloof vir ons belangrik? Ononderhandelbaar. Mag die Here gee dat ons volgende week in die regte gesindheid, in geloof, in nederigheid en in afhanklikheid hier aan die tafel van die Here kom aansit en kom deel in dit wat Christus vir ons kom bewerk het. Amen. Kom ons bid saam. Troue Hemelse Heer, U die lof, die dank en die eer. In U groot genade reik U uit na ons as sondaar mense. Sondaars, Here, moet ons erken dat ons skuldig staan
voor u. Hoe dikwijls is het niet goeie wat ons wil doen, maar die slechte wat ons wel doen. Ja, Heere, ons struikel en ons val, ons stel u telkens weer diep te leer. Maar ons dankie dat u ons niet in ons ellende alleen laat nie. Ons dankie dat u daadwerkelijk ingryp, deur u seun aan die kruishout te laat sterf en uit die dood uit op te staan, zodat daar ook voor ons een ander moontlikheid is. Ons dankie dat ons in een nieuwe verhouding met u kan staan. Ons dankie vir die voorrecht om vanoggend ook as een gemeente in die huis by mekaar te kan kom, om die woord te kan oopmaak, daaruit te kan lees en te kan hoor, en ons levens daar volgens te kan inrig. Heere, ons leef in 'n onseker tyd. Hoe dit wil sê ons as mense nie vir mekaar dat ons leef in 'n donker tyd. Ons leef in een tyd waar daar mense rondom ons is, wat sterf aan een siekte. Ons verstaan nie hier die dinge nie. Ons weet nie wat rondom ons aan die gebeure is nie, maar ons besef, dat ons van U afhanklik is. Dat ons alleen uit U hand uit kan leef. Ons bid in hier die tyd, Heere, vir elkeen wat ons seker is. Ons bid vir elkeen wat die geliefde aan die dood moes afstaan. Ons bid vir elkeen wat geraak word deur dood en deur siekte, deur nood, deur omstandighede waar mense hulle werk verloor, waar hulle nie weet wat môre vir hulle inhou. Ons bid, Here, dat die elkeen van ons sal toevou in die liefde en die genade. As dit U wil is, Here, dat U vir ons die pad voor en toe sal oopmaak. Ons bid vir die kerk. Gee, Here, dat U kerk die evangelie sal uitdra tot aan die uithoeke van die wêreld. Ons bid, Here, dat ons as kerk sal staande bly wanneer die aanslag kom. Gee dat ons oog gerig sal bly op U. Maar bo alles, Here, bid ons vir oggend in nederigheid en in afhanklikheid. Here, dat U ons sonde sal vergewe. Trou Vader, ons dankie vir die voorreg dat ons ook vir oggend U roepstem kan hoor van die nagmaalstafel. Ek bid dat wanneer ons volgende week hier kom aansit, dat dit tot U eer sal wees. Bid het alles in die naam van Jesus ons Here. Amen. Gemeente, ons sing ten slotte gesang 478, dis die ou gesang 333, gesang 478, die ou gesang 333, ons sing daarvan die eerste, die tweede en die vierde strofe. Vaste fundamente het God sy kerk gebou. Apostels en profete het ons dit toevertrou. Die koning van die hemel herskep deur woord en gees. Verloren is op aarde dat hul sy volk kan wees. Gesang 478 is die ou gesang 333, strofe 1, 2 en 4. Thank you.
genade van die Here Jesus Christus, die liefde van God en die gemeenskap met die Heilige Gees sal by elkeen wees. Amen.